Goeiemiddag aan al Klipwerf se vriende en ondersteuners. Nou vanmiddag is dit vir my regtig 'n groot en 'n besonderse voorreg om 'n paar woorde met julle te gesels, om hierdie video vir julle te maak en ag, om sommer net vir julle hallo te sê en vir julle meer te vertel van die groot ding waarmee ons eerstens nou gaan besig wees, en dit is Christian Ras wat vir ons Trekklavier speel se Trekklavier maraton. Nou hierdie maraton begin op die 26ste Desember, waar dit in die Parel gaan plaasvind. So Christian gaan die oggend, ek neem aan so rondom 8 uur begin speel, en dan gaan hy letterlik nag en dag speel om hierdie rekord te probeer en hopelik te verbeter. Ons is vol moed dat hy dit wel gaan doen. Nou vandag gesels ek met julle juis oor die maraton wat Christian gaan aanpak. Ek wil ook net sê die huidige wêreldrekordhouer is 'n vrou en sy is van Frankryk. So ons het besluit, soos hulle sal sê, come hell or high water, maar daardie titel moet terugkom na ons toe in Suid-Afrika. So dit is die rede hoekom Christian besluit het dat hy dit gaan aanvat. Nou, om so iets te kan doen, moet 'n mens, is daar iets wat jy vir jou ondersteuners en vir jou vriende moet aanbied, iets wat interessant is en wat natuurlik ook vir Christian gaan aanmoedig om vas te byt en vas te hou aan dit waarmee hy besig is, as ek dit so kan stel. So toe besluit ons, maar kom ons bring 'n kompetisie uit om waar mense kan raai wat is Christian se gunsteling liedjie, want soveel kere in die aande wanneer ons speel, dan sê jene, maar dis al 'n lekker liedjie hierdie, en as ons 'n volgende een speel, dan sê nee, maar ek dink hierdie een is nog 'n lekkerder liedjie. So hy het regtig verskriklik baie gunstelinge. Ons almal het gunstelinge. Maar nou, met hierdie kompetisie gaan ons dan vra dat deelnemers aan die kompetisie moet raai wat is Christian se heel gunsteling liedjie. Ons gaan vir julle al die besonderhede onderaan hierdie video daar stel waar julle kan deelneem. Dit gaan R150 kos om deel te neem, en ek gaan nou vir julle die prys wys wat die mense kan wen. Maar daar moet jy dan jou naam, jou nommer, jou selnommer, asseblief as dit moontlik is, en natuurlik jou naam, jou van en jou selnommer, ja, moet jy daar sit, sodat ons daarom kan weet wie almal deelneem aan hierdie prystrekking. Nou kom ek wys gou vir julle wat gaan alles in so 'n geskenkpakkie wees. Eerstens gaan ons, laat ek hom nou net optel, hy is nogal swaar, 'n Klipwerf brandewyn gaan een van die artikels in hierdie pakkie wees. Dan gaan ons vir julle, hierdie is ons sommer net 'n gewone Klipwerf keppie, maar ons gaan 'n CR klippie, dit beteken 'n keppie, ekskuus, dit beteken Christian Ras, Trekklavier maraton gaan op die keppie en op so 'n hempie. Ek moet nou net dit so mooi hou, so 'n hempie gaan dit geborduur word, baie baie mooi. So CR, wat beteken Christian Ras, en dan Trekklavier maraton, en dit is nou regtig iets baie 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 besonders. Die mense wat hierdie werk vir ons normaalweg doen, hulle is alreeds besig daarmee, en ek glo ons sal sommer een van hierdie dae gaan ons die artikels terugkry wat ons in hierdie geskenkpakkies gaan sit. So ons wil vir julle vra, mense, ondersteun asseblief vir Christian, want hy het 'n doel waarom ons hierdie kompetisie gaan uitloods. Christian is 'n mens wat regtig baie vir ander mense omgee, maar spesifiek vir mense wat nie in alle opsigte het wat normale mense het nie. En in Randfontein is daar 'n plek met die naam van die Connie Mulder Sentrum. Hierdie mense is wat daar woon, is mense wat verstandelik gestremd is en hulle lê vir Christian en vir ons almal baie baie na aan die hart. Ons weet almal hoe dankbaar ons is dat ons almal normaal is en dat hoe bevoorreg ons is om te kan doen en te wees wie ons is, en dit is mos genade. So vir ons as orkes is dit wonderlik om vir sulke mense goed te wees, om vir hulle goed te doen, om vir hulle die lewe makliker te maak en om vir hulle ietsie te gee wat ook vreugde in hulle lewens en verskaf en natuurlik hulle lewenskwaliteit kan verbeter. En terwyl ons eendag op pad was en ons so gepraat het oor wat ons nou sal doen, toe het Christian gesê, maar hy sal baie baie graag wil vir die Connie Mulder sentrum se mense 'n bydrae wil gee. Maar hoe maak 'n mens om ekstra fondse te bekom? En toe besluit ons maar kom ons loof 'n kompetisie uit. Mense gaan raai wat is sy gunsteling liedjie. En onthou, jy hoef nie net een kaartjie te koop nie, jy kan meer as een koop. Jy kan koop net soveel soos wat jy wil, maar jy moet dit asseblief al jou besonderhede aan ons verskaf sodat ons dan hopelik jou naam uit daai hoed uit gaan trek. So aan die einde van hierdie maraton wat tans op 80 uur staan, die wêreldrekord is 80 uur, maar Christian sê hy gaan sy bes probeer om dit te verbeter, om langer te speel. So wanneer hy klaar gespeel het en op 'n geskikte tyd, gaan ons dan al hierdie mense wat kaartjies koop se name en besonderhede in 'n hoed gooi en ons gaan 10 name trek. Ons sal vir julle laat weet wie julle is en dit sal vir ons so lekker wees om vir elkeen so 'n geskenkpakkie, soos wat ek dit noem, op te maak en na julle toe te stuur. Ek sal by elkeen dan natuurlik julle adres kry en seker maak dat dit by julle uitkom. Maar mense, ons wil graag vir julle nooi. Die orkes gaan al van die 19de Desember af gaan ons in die Kaap wees, want ons speel daardie betrokke aand by Heroes Restaurant. En dan van daar af gaan ons heeltyd in die Parel wees om voorbereidings te tref vir Christian se maraton. Ons is so dankbaar en bevoorreg dat die Parelse Golfklub aan ons 'n saal beskikbaar gestel het, 'n pragtige saal waar hy kan optree, waar mense vir ons kan kom hallo sê en saam met ons ietsie kan kom eet en ag sommer net 'n goeie en 'n geseënde tyd saam te kan hê. Kom kuier asseblief by ons as julle daar rond miskien is, vakansie hou of selfs mense wat permanent daar woon. Kom en kom maak 'n draai by ons. Daar sal aanwysings wees soos wat jy na die golflandgoed ry, en wanneer jy deur die hoofhekke gaan, sal jy oral aanwysings sien. Ons Namakwa vla sal daar wees en aanwysings. Kom drink ietsie saam met ons, kom gesels, kom spandeer asseblief tyd saam met ons. Die orkes sal om die beurt daar wees, van tyd tot tyd sal ons almal daar wees, maar ons sal maar sien wie is die persone wat deur nag saam met Christian gaan kan bly en sonder slaap gaan kan regkom. So ons sien vreeslik baie uit om dit te kan doen. Dan, ek het nou vir julle gesê van ons dans wat ons voor gaan optree by Heroes, maar Klipwerf gaan dan wanneer Christian klaar maak op die 30ste, gaan ons almal saam na Dwarskersbos vertrek, waar ons dan vir die oujaarsdans gaan optree. Ons wil vir julle hartlik uitnooi. Kom, sluit die jaar af saam met ons in 'n lekker gees, in 'n goeie gees en in 'n gees van dankbaarheid en welwillendheid. En kom daar saam met ons die nuwe jaar in, kom vat hande saam met ons en dat ons weer 'n bietjie moed en ag sommer verdraagsaamheid kan hê vir die nuwe jaar wat voorlê en vir al die danse wat vir ons voorlê, waarna ons nou al reeds uitsien. Ons wil vir julle hartlik nooi. Kom kuier saam met Klipwerf Orkes, kom kuier saam met ons, kom gee vir ons 'n drukkie, kom groet, kom sê hallo en kom wees deel van Klipwerf Orkes en kom wees asseblief deel van Christian se groot ding wat hy aanpak. Ons staan soos een man agter hom, die hele orkes en die hele Suid-Afrika. Mense, kom ondersteun vir hom asseblief, koop 'n kaartjie op so 'n manier, help almal weer om vir mense wat baie, baie minder as die normale mense het, om vir hulle ook 'n bietjie liefde te gee op so 'n manier, 'n bietjie bederf te gee, 'n bietjie menswaardigheid te gee. Dit is tog immers wat ons Vader van ons verwag. En ek wil ook vir julle vra, mense, bid vir Christian. Bid nou al vir hom, hy het dit nodig. Ons bid vir hom elke dag. Ons weet, dit is nie 'n grap om so 'n ding aan te pak nie, maar hy wil dit doen. Ek weet hy kan dit doen en ons vertrou absoluut dat hy dit suksesvol sal afhandel. Ons sien vir julle, baie baie liefde vir almal, blessings en pas julle self mooi op en kom kuier vir ons asseblief in die Parel, kom kuier by ons by Heroes Restaurant en kom kuier by ons in Dwarskersbos. Tot weersiens, alles wat mooi is. Mooi bly.